Het jy al ooit gedink aan hoe jy Jesus in jou lewe gebruik? So baie mense sê hulle glo in hom, maar die waarheid is ons behandel hom dikwels soos 'n spaarwiel. Jy weet, daardie wiel wat agter in die kattebak lê, vergete en uit die oog. Ons dink nie eens aan hom nie, totdat ons 'n papwiel kry. Skielik, in die middel van nêrens, wanneer alles verkeerd loop, dan onthou ons, o gaats, ek het hulp nodig. En ons roep desperaat na Jesus. Maar dink jy dis hoe God bedoel het dit moet wees? Dat hy net jou noodwiel of jou padbystand moet wees? Nee, glad nie. Hy wil nie net jou spaarwiel wees wat jy uithaal wanneer jy in die moeilikheid is nie. Hy wil aan die stuur van jou hele lewe sit. Nie net vir daardie noodstop nie, maar vir elke draai, elke opdraande, elke afdraande of elke slaggat op jou lewenspad. Die Bybel sê in Romeine 8: Almal wat deur die Gees van God gelei word, is kinders van God. Sien jy? Die Heilige Gees wil jou lei. Daarom moet jy aan hom dink as die stuurwiel van jou lewensmotor wat jou op die regte lewenspad hou. Hy ken elkeen van ons goed en weet dat ons geestelik verdwaal as hy nie in beheer van ons lewens is nie. Ons ry geestelik van die pad af en doen verkeerde goed wat Jesus nie eer nie en ons ongelukkig en onvervuld maak of in erge krisisse laat beland. So hoe lyk jou lewe op die oomblik? Is jy die een wat verbete aan die stuurwiel vasklou met sweet wat van jou voorkop afloop en probeer om alles self uit te werk? Dalk is jy moeg. Moeg om die verkeerde afdraaie te neem. Moeg om in doodloopstrate vas te ry. Moeg om te probeer bestuur terwyl jy eintlik nie die pad ken nie. Miskien is vandag die dag om net stil te raak en vir God te vra om weer die beheer van jou lewe terug te neem. Hoekom doen jy dit nie sommer nou nie? Bid sommer nou hierdie woorde. Here, ek is klaar. Ek kan nie meer self probeer bestuur nie. Klim asseblief agter die stuurwiel in. Ek gee vir u die sleutels. Net u weet watter pad regtig veilig is en watter pad my reguit na die geesvervulde lewe lei wat u vir my beplan het. Ek hou nou op om u soos die spaarwiel van my lewe te behandel. Jesus, ek nooi u vandag om die bestuurder van my lewe te wees en my te lei op die regte pad. Dankie dat ek dit kon vra. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het. As hierdie boodskap met jou gepraat het, gee dit 'n like en oorweeg dit om te subscribe sodat jy nie ons volgende video misloop nie. Mag jy 'n lekker dag hê.